Net 'n handjievol mense het op die vakansiedag 'n draai by die Hatfield bloedskenksentrum gemaak. Die bloeddiens probeer minstens 3000 eenhede bloed per dag insamel, maar die tyd van die jaar is dit 'n moeilike teiken. Gewoonlik is Desember maande maar stillerige maand. Die rede vir dit is al ons corporates eenhede sluit, so daar is die mense wat as die klinieke wat dan gedoen word nie, so ons maak op daai stadium dan 'n gebruik van ons shopping centers. En dis nie almal wat regtig lus is om in 'n shopping center te skenk nie. So dit is moeilik. Die universiteite is toe. Ons universiteite en ons skole is toe en hulle is ons grootste skenkerbasis op hierdie stadium. Met minder as 3 dae se bloed in voorraad, is die bloeddiens bekommerd oor hospitale se behoeftes. Chirurgies is nie ons prioriteitlys nou nie, want die dokters doen nie enig chirurgie nie. Maar soos ons se kraamgevalle, moeders wat babietjies geboorte aangee, padongelukke, en dit is op hierdie stadium, dit is ons grootste krisis in Desember, die padongelukke en waar daar noodgevalle bloed nodig is. Een skenking kan minstens 3 verskillende mense help. Die bloeddiens vra vir al mense in die B-positief, O-positief en AB-negatief bloedgroepe om nou 'n skenkingssentrum te besoek. Dit is eintlik baie maklik. Jy moet ouer as 16 wees, jy moet meer as 50 weeg om bloed te skenk, 'n gesonde leefstyl lewe. En dis letterlik 5 minute om jou te registreer en die totale bloed skenk is about tussen 10 en 15 minute. En dis dit. Die bloeddiens het skenkingssentrums in 8 van die land se provinsies en is ook besig met bloedskenkingsveldtogte by verskeie winkelsentrums, wat dit maklik en gerieflik maak vir vakansiegangers om hul moue op te rol. Eugenie Griegen, Enies, Pretoria.